Right, ek wil die woord van die Here met u deel, maar ek wil gauw eers met die kinders praat, wat so 'n voorloop is tot dit wat die Here dan vanmorgen nou op my hart gelê het. En ek wil gauw by julle hoor, wie van in julle huis, wie van die ma of die pa, is die een wat die babietjie kry? Is het mama of papa? Is het mama wat babietjies kry? Oké, okay. Ek doen dit specifiek, want julle gaan een dag geleer word as julle groot is, dat dat nie meer, dit nie meer die waarheid is. Dat een papa ook, en met een papa kan trou, en dat hulle saam een babietjie kan hê. Maar ons leer in die Bybel, en julle sien dit, dat net een mama kan baba sê. Oké, okay. Ons het geleer in die Bybel, dat God sê, dat hy mense aan mekaar verbind as hulle trou, en dat dit een man en een vrou is. Oké, okay, as een dominee mense laat trou wat een vrou en een vrou is, en een man en een man is, dan moet jy vir hulle sê, dis vieslik. Dit gebeur nie. Dit mag nie gebeur nie. Dis sonde. Oké, okay, as daar een meisje en een meisje sê dat hulle wil saam wees, dan moet jy vir hulle sê, dis verkeerd. En moet nie dat hulle vir julle op die school vertel, dat het reg is. As een man en een sienkie en een sienkie met mekaar is, dan sê jy vir hulle, dit sonde, wie Jesus sê, jy mag dit nie doen nie. Ok. Jy kan ook nie, as jy een dochterkie gebore is, later besluit, dat jy wil een sienkie wees. En as jy een sienkie is, later besluit, jy wil een dochterkie wees. Dis verkeerd. Die Bybel sê, God het jou gemaakt, in jou mama se maag, en hy het besluit, jy is een dochterkie, en jy kan het nie verander nie, of jy is een sienkie, en jy kan het nie verander nie, en jy wil dit nie verander nie, want dis hoe God jou gemaakt. Oké, okay, en dan gaan we vir jou leer, dat mans kan soos vrouwens aantrek, en vrouwens kan soos mans aantrek. En dis cool, maar dis sonde. Die Bybel sê, dit gebeur nie, jy mag nie, as jy een sienkie is, dochterkie kleer aantrek, as jy een sienkie is, ag, een sienkie is, en een dochterkie een sienkie kleer aantrek. En daarom moet ons hierdie boodskap met mense gaan deel. Ons moet vir hulle preek en vir hulle sê dat ons glo in hierdie kerk en ons glo wat die Bybel sê van die huwelik, van wanneer een man en een man met mekaar is, is het verkeerd. God sê, een huwelik is wanneer het een vrou en een man is en die man is van haar. Is julle reg? Want dit is, anderster is dit verkeerd. So jylle moet nou mooi hoor, want ons gaan ons een bykie hieroor praat vanmorgen, en dan wil ek jylle moet verstaan, as ons nou met die groot mense praat, wat ek eindelijk dan hierby bedoel. So ek wil jou nooi, liewe vriende, om die woord van die Here saam met my oop te maak, en ons gaan saam lees in Micha hoofstuk 2. Micha is een van die klein profete in die Oud Testament, Jesaja, Jeremia, Klaagliedere, Jesegiel, Daniel, dan Hosea, Jona, Micha, naam. Micha so na Daniel se kant. Na Hosea is die boek Micha. Ons lees nie baie uit die profete uit nie, so dit gaan dalk miskien vir jou nie 'n plek wees waar jy maklik gaan kry. So amper so by die helfte, net so aan die kant die helfte van die Bybel. So ek nooi jou om oop te maak by Micha hoofstuk 2 en ons gaan die eerste 4, ag die eerste 11 versies saam lees. Luister met aandag. Hy begin vers 1, hy sê, wee, die wat onreg uitdink en kwaad smee op hulle bedde. By die morelig voer hulle dit uit. Want dit is nie, want dit is in die mag van hulle hand. Ja, hulle begeer velde en roof dit. Ook huise en neem dit. So pleeg hulle dan geweld teenoor die man en sy huis, teenoor die mens en sy erfdeel. Vers 3. Daarom, so sê die Here, kyk, ek bedink onheil teen hierdie geslag, waar julle jul nekke nie sal kan uittrek nie, en waarby julle nie regop sal kan loop nie, want dit sal 'n tyd van onheil wees. In die dag
sal hulle 'n spotlied oor julle aanhef en 'n klaaglied sing. En die klaaglied is, dit is gedaan, sal hulle sê, ons is heeltemal verwoes, die eiendom van my volk laat hy van besitter verander. Hoe neem hy dit van my af? Aan die afvalliges deel hy ons velde uit. Daarom sal daar vir jou niemand wees wat die meetsnoer werp in 'n erfdeel in die vergadering van die Here nie. Moet nie profeteer en sê die valse profeet, as 'n mens hieroor nie mag profeteer nie, sal die beskimping nie ophou nie. Mag dit gesê word oor huis van Jakob, sou die Here dan ongeduldig wees? Of is dit sy dade? Is my woorde nie vriendelik teenoor hom wat as opregte wandel nie? Ek wil net hier onderbreek en teruggaan na vers 4b, waar hy sê, hoe neem hy dit van ons af en aan die afvalliges gee hy ons velde uit? Nou met dit wat ons nou vanmorgen met jou gaan deel, is het interessant, dat die oomblik toe Europa begin om van God af weg te draai, daar een geweldige insuipeling van buitenlanders is, vooral moslims, wat Europa oorneem, en wat die land van Europa, wat aan die normaalweg Europeërs behoort het, nou geregeer en beheer word deur mense wat nie meer Europeërs is. En dan as ek teruggaan na vers 6 toe, dan sê hy, moet nie profeteer nie, sê die valse profeet, want as ons nie hoor praat nie, dan gaan die probleem weg. En ons sien dit dageliks dat die wêreld is traag en dit raai Christene af om nie kapsie te maak teen gruwelikhede nie, maar om maar stil te bly en gruwelikhede te aanvaar. En ek gaan aan na vers 8 toe. Maar reeds vroeger het my volk vyhandig opgetree, julle pluk die mantel af, weg van die kleed van wat in rustigheid verbygaan, wat afkeerig is van oorlog. Die vroue van my volk verdruif julle uit die huis wat hulle lief het, van hulle kinders neem julle my sieraad weg in ewigheid. Staan op en gaan heen, want nie hier is die rusplek nie, weens die onreinheid van die verwoesting aangerig, ja, 'n onherstelbare verwoesting. As iemand wind nawandel en bedrieglik lieg en sê, ek sal vir jou profeteer by wyn en sterk drank, dan sou hy vir hierdie volk 'n profeet wees. En ek het in aanhalingstekens geskryf, dat wanneer daar oor sonde gepraat moet word, en sonde aangespreek moet word, word daar vir die hedendaagse wêreld gesê, om eerder te luister na die algemene woord, as wat daarna te luister is, na dit wat die Here sê. En ek gaan nou hier dan my skriflesing met u dan voleindig. Ek wil vanmorgen met jou praat, na aanleiding van verlede vrydag se Olimpiese Spele se openingsseremonie, en 'n klompie baie interessante, maar tog godslasterlike dinge met jou deel. Die Olimpiese Spele van in Frankryk verlede vrydag se opening het 'n groot kontrovers en 'n groot klomp reaksie uitgelok. En is hartseer dat in hierdie week het ek met talle predikante en selfs ook met kerkdenominasies kontak gemaak. En ek het probeer uitvind wat hulle standpunt hieroor is. Ek het 'n artikel geluister of 'n gesprek geluister van die NG Kerk se kerkbode. En hulle gaan 'n artikel in die kerkbode skryf wat hulle sê die mense moet hierdie ding nie so opblaas en mee weghardloop nie. Dat dit nie so ernstig is nie, en dat ons meer gesindheidsverwagting moet hê, dat ons meer ruimte moet skep
vir ander mense wat nie glo soos ons glo nie. Die kerk is stil. Ek het met die ouens gepraat wat regtig gemaklik is om hulle mond oop te maak en hulle opinies te lig. En as jy vir hom vra, wat is jou reaksie? Dan is die reaksie 'n eierdans. Daar word nie standpunt ingeneem en hierdie ding word aangespreek. Ek lees in Jesaja hoofstuk 5 vers 18 en verder sê hy, wee hulle wat die ongeregtigheid nader trek met koorde van goddeloosheid en die sonde soos met waatoue. Vers 20, wee hulle wat sleg goed noem en wat goed sleg noem, wat duisternis lig maak en lig duisternis, wat bitter soet maak en soet bitter. Wee hulle wat in hulle eie oë wys is en na hulle eie oordeel verstandig is. Parys 2024, so Olympiese Spele se fokus moes wees die hoogtepunt van die sportwêreld. Dit is waarvoor die Olympiese Spele staan. Dis waarvan dit in al die eeuwe al deur die Grieke begin is en deur die Romeine, en dit was om die ultimate atleet uit te daag om te presteer. En wanneer ons na Parys 2024 kyk, dan kom ons iets baie anders agter. Groot verwagting was daar vir die 2024 Olympiese Spele in Frankryk. Na die spele opening was daar groot reaksie, teenkanting, daar was sogenaamde boikotte, onttrekkings, misnoë, verbasing, skok en selfs woede vir die blatante bespotting van God. Die bespotting van sy heiligheid. Die bespotting van die offer wat Jesus gedoen het om aan die kruis van Golgotha vir sondaar mense te sterf. En dat hierdie offer deur die apostels aan ons bekend gemaak is en Jesus dit by die laaste avondmaal voordat hy gesterf het, ingestel het. En is vir my tragies, dat kerkleiers wil om hierdie ding beweeg en sê, dis nie so erg nie. Terwyl daar in die openbaar 'n bespotting gemaak is oor die kruis en die offer van Jesus. Die opening het van een kontras van bespotting na die volgende hoogtepunt van Gods lasterlikheid oorgegaan. Dis asof die Satan in daardie nag behoorlik los was in 'n land wat 'n paar eeuwe gelede so 'n Christen standpunt ingeneem het, dat toe die Christene begin vervolg is in Frankryk, daar Franse hugenote vir hulle lewe moes vlug en hulle self aan die suidpunt van Afrika kom vestig het. En jy ken die geskiedenis van die Franse hugenote. 'N land wat Christen was, wat hierdie blatante godslasterlikheid doen. So 'n land wat in die 18de eeu hoofsaaklik Rooms was en dalk so 'n tikkie van Christelikheid nog gehad het. Dis egter die probleem, dat jy 'n tikkie van godsdienstigheid het en dat daai tikkie van godsdienstigheid nie 'n verhouding is nie. Want godsdienstigheid gaan maak dat jy kompromie maak met die duiwel om in te pas by ander ouens se denkwyses.
En dat hierdie Europese lande bezig is om in die hok van Satanse verleiding in te stap en hulle nie besef wat hulle bezig is om te doen. Frankrijk was eens onder Napoleon in die 1800s een wereldmacht en hulle verval in liberale, godstartende gemeenskap. Sondag het die organiseerders van die Olympische Spelen verskoning gevra vir enige disrespek en bespotting van Christenwaardes. En ek lees die artikel, a viral motion, Paris Olympic officials issue an apology following the opening ceremony backlash. Sondag maak hulle verskoning. Maar ek gaan vir jou wys wat die verskoning behels. Selfs word die video van YouTube af verwyder, sê hulle, en sekere groot maatskappye soos Samsung en al hierdie groot maatskappye sê dat hulle biljoene rande in advertensie onttrek. Dis nie bevestig. Dis net gesê. Maar hulle verwyder die openingsseremonie van YouTube af. Maar ek wil vir jou sê, dit maak regtig nie meer saak. Of hy nou op die YouTube kanaal is en allemaal daarna kan kyk en of hy weggevat is, hy gaan nou geen verandering meer heen. Wat gesê is, is gesê. En wat gedoen is, is gedoen. Net soos Pilatus, toe hy bo aan die kruis van Jesus skryf, dit is die koning van die Jode, en die Jode sê, maar hy is nie ons koning nie. Toe sê Pilatus, wat hy geskryf het, het hy geskryf. En sterf Jesus aan die kruis, die koning van die Jode. Alhoewel die Jode hom as koning verwerp. Het is hartseer, my liewe toehoorder, dat ongeveer 3 biljoen mense, ongeveer die helfte van die aardse bevolking, na die opening kyk. En dat as Frankryk die kans gee om iets te sê, hulle sê wat hulle sê. Dis tragies, dat as ek die kans kry om vir die wereld iets te sê, want dit is wat ek vir hulle sê. Kom ons kyk vinnig, en ek wil myself haas om nie te veel tyd te spandeer nie. Jy moet vinnig kyk, en ek hoop jy kan sien, maar dit is seker al reg oor die internet beskikbaar. Hy sê, welcome to the 33rd Paris Olympic Games ceremony. Is interessant dat dit die 33ste Olympiese Spele is. En een ek weet dat die vrymeselaars sy hoogste orde die 33ste orde is. En dat dit juist by hierdie spele is, dat hulle so blatant God aanvat. Hulle maak die simbole nie meer weggesteek nie, maar hulle bring dit in die openbaar. Hulle wys 'n perd, 'n valperd, wat die dood is, maar eindelijk sê hulle, dit is net sommer een of ander godin van die rivier. Maar wat hulle vir jou sê vanavond is, of vandag is, is dat hulle plan in Europa is met die nuwe wêreldorde, dat binnen die volgende klompie jare, en hoor mooi die getal, hulle gaan vir jou wys, 1/4 van die mensdom wil vernietig. Van die aarde te veel mense. Gaan vir jou wys wat die Bybel sê. Hulle bied vir die wêreld 'n gebaarde vrou aan wat baie seksueel dans. 'N afkop vrou wat hulle nou sê dis Marie Antoinette wat sing. En dan die ergste van alles, die bespotting van die heilige nagmaal. En dis maar 3 van die hoogtepunte. Hulle fokus absoluut op die gay gemeenskap en hulle druk die LGBTQ+ in die wêreld se kielgate af. Hulle sê vir die wêreld, ons is dit. En hulle is nie eens meer skaam om vir die wêreld te sê, hoe lyk Parys nie.
Want ons kyk na die voorstelling van die van een van die gedeeltes hier onder, sê, sien dat daar 'n vrou is, en ek gaan nou so 'n bietjie meer hieroor sê, maar dat daar 'n klomp wat is die Afrikaanse woord, fopdossers, drag queens, of eigenlijk drag kings is, want die drag queens is die mans wat soos vrouwens aantrek, die drag kings is vrouwens wat soos mans aantrek. Dat daar klomp van hierdie gay mense om 'n tafel sit, en dat hulle niks anders het as om aan te bied dat Jesus 'n grap is nie. En dan kom hulle en hulle bied het aan met soveel smaak. En as jy na die opening kyk en jy kyk na die beelde, dan wil jy eindelijk naar word van dit wat hulle van my God sê. En hoe hulle my God vir die wêreld openbaar. Daar sit 'n vrou in die middel met 'n son-aanbiddingsteken agter haar kop. Maar dis ook die Rooms-Katolieke heilou van die heiliges. So die vrou in die middel word Jesus Christus. En sy sit daar met haar klere aan en sy bied vir die wêreld 'n prentjie van hoe Jesus lyk. Die verlosser wat die sondes van die wêreld op hom neem, word die bespotting van die wêreld. Daar lê 'n blou smurfman op die tafel, binne in 'n rang, wat noem jy dat, 'n decoration, wat is die Afrikaanse woord, 'n rangskikking van kos en van vrugte. Wat sê die smurfman? Ek is die brood en die wyn van die tafel. Ek wil jy moet raak sien vanmôre my toorder, en as dit nou buitensporig gaan, dan is ek eerder buitensporig. Maar of jy sê, as die brood en die wyn, die liggaam en die bloed van Jesus, 'n blou geverfde smurfman gay goddelose is, dan kan ek nie stil bly nie. Want ek wil vir jou lees, in Matteus 26, toe Jesus sterf, terwyl hulle eet, neem Jesus die brood, en dis wat hierdie smurfman nou verteenwoordig. Hy neem die brood, en hy het gedank, en hy breek dit, en hy geef sy disciples, hy sê, neem, eet, dit is my liggaam. En ek moet nou hierdie gemors kyk, en ek moet sien dat hulle bespotting maak van die liggaam van Christus, wat uit mekaar geskeur is vir my sonde. En ek moet dit net laat vaar. Ek moet dit net laat verbygaan, ek wil eierdans rondom hierdie ding, en ek wil vir die wêreld sê, ag, dis nie so erg. Toe neem hy die beker, nadat hy gedank het en gegee het, en hulle het sê, kyk nou, hy sê, drink almal daaruit. Dit was 'n gemeenskaplike beker in die begin. Want dit is my bloed. Die bloed van die Nuwe Testament wat vir baie uitgestort is tot die vergifnis van sonde. Geen wonder die wêreld gaan almal in hulle hordes en hulle honderde miljoene hel toe nie. Want as dit hulle vergifnis is, wil ek nie weet dat dit hemel is waar hulle heen toe gaan nie. As dit vergifnis is, en as dit bloed is, wil ek nie daarin deel. Paulus skryf in 1 Korintiërs hoofstuk 11, hy sê, want ek het van die Here ontvang wat ek aan julle oorgelewer het, dat die Here en Jesus in die nag waar hy verraai is brood geneem het, hy het gebreek en gesê, dis my liggaam. Net so die beker na die ete, hierdie beker is die Nuwe Testament, is 'n verbintenis. En Parys, Frankryk sê, dat hulle verbind hulle aan 'n ander Jesus. Want hierdie offer van die tafel is die verbond van my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink op my gedagtes. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Hoor nou, wie dan op 'n onwaardige wyse hierdie brood eet en die beker van die Here drink, sal skuldig wees
aan die liggaam en aan die bloed van die Here. As ek en jy as kind van God hier sit en die Here oortuig my voor die nagmaal van 'n sonde en ek is nie bereid om daardie sonde te breek nie, sê die Here, eet ek 'n oordeel oor myself. Wat nog hierdie gemors wat hulle aan die wêreld aanbied? Dis jou verlossing, my liewe vriend. Dis jou Jesus wat Frankryk vir die wêreld wys. En as jy nie daaroor omgekrap is nie, dan moet jy gaan kyk na jou lewe. Ek wil vir jou sê, jy moet waaragtig waar gaan kyk of jy werklik in 'n verhouding met die Here is, as hierdie ding jou nie raak nie. Dis my verlossing. Dis die manier, my liewe vriende, hoe ek seker is dat ek eendag hemel toe gaan. En hulle sê, dis 'n smurfman en 'n duifvrou met 'n halo. Dis my Jesus. Dit was nie die eerste keer dat daar hiervan 'n bespotting gemaak het, maar ons het gemis. Daar was al by seker 6 ander geleenthede. En jy moet maar gaan Google dit. Daar waar Walt Disney 'n bespotting gemaak het van die avondmaal. Waar die eetplekke 'n bespotting gemaak het van die avondmaal. Waar McDonald's in die agtergrond 'n bespotting maak van die avondmaal. Waar die gaming gemeenskap 'n bespotting maak van die avondmaal. En waar die Simpsons 'n bespotting maak van die avondmaal. So jy sien, stadig maar seker het hierdie goed, dit was cute. Want dit was Mickey Mouse. Dit was Donald Duck, dit was die ou van Kentucky. Dit was die Mario Bros van die gaming speletjie wat nou op die voorgrond was. Ons gedogte is nogal heel oulik, dis nogal heel cute, dis nogal heel kreatief. En toe bang, Parys 2024. Iets wat God verbied. 'N sonde wat die Bybel aanspreek en haat. Hy straf Sodom en Gomorra met vuur en met swaal, 'n Ou Testamentiese kernaanval oor hierdie sonde. En Parys 2024 sê, dis die Jesus. Die tweede, lees ek en sien ek die perd wat in die Seinrivier gery het. Ek wil jou vat na die Bybel toe, in Openbaring waar hierdie vervulling, kom en ek gaan nou 'n bietjie later oor die perd praat. Openbaring 6 vers 7 en 8 lees ek van die vierde seël wat Jesus oopmaak in die hemel, wat die oordeel van die oor die aarde uitstort. En dis die vierledige openbaring van die antichrist. Maar ouere, wat sê die valperd op die Seinrivier in Frankryk? Ons wag vir nie Jesus om te kom nie. Ons wag vir die antichrist. En of hulle dit nou weet of nie weet nie, dis die boodskap. En ek het die vierde seël oopgemaak, en hy maak die vierde seël oop, en ek het gesien en kyk, daar was 'n valperd. En hy wat daarop sit, sy naam was die dood. En die doderyk het hom gevolg, en aan hulle, hoor nou, is mag gegee oor hoeveel? 'N vierde deel van die aarde. Hulle agenda is, nou in die volgende klompe jare, dat die menslike hoeveelheid mense op die aarde met 'n kwart verminder moet word. Van die aarde kan nie meer genoeg kos en water en goed gee nie. So hulle agenda is, ons moet vir 'n kwart van die mense ontslaa raak. En Jesus, Johannes skryf dit al in 90 na Christus, as die valperd sy verskyning maak, dan is daar mag gegee aan hierdie deel van die antichristse bediening om 'n kwart van die mensdom dood te maak. Met swaard, met hongersnood, met pes en deur wilde diere. Dis die vier perde wat die antichrist Openbaring gaan vir jou terugvat vinnig na die vier perde toe. Openbaring 6 vers 1 en 2 praat van 'n wit perd, 'n ruiter met 'n boog sonder pyle. En hy kom as 'n oorwinnaar.
Hy kom om vrede te bring in hierdie ellendige wêreld. En so sal die Antichrist homself openbaar as die vredemaker. Hy kom in die tweede plek as 'n rooi perd met 'n swaard in sy hand en die Bybel sê aan hom is gegee om die vrede, die verbond wat gesluit is om vrede te hou, om dit weg te neem. Die derde perd is die swart perd en die perd is, het 'n skaal in sy hand op die ruiter en dit praat van voedselransonering. Dat die Antichrist gaan sê as ons nie mense minder maak nie, gaan ons die voedsel ransoneer. En onthou Openbaring 13 praat van die merk op hulle voorkop waarvan hulle nie kan koop en verkoop nie. Die valperd is die dood in die doodryk en hy vernietig 'n kwart van die mensdom. 'N Volgende ding wat jy raak sien en wat ek wonder of mense so 'n bietjie dink is die Baal aanbidding wat hulle voorgestel het. Jy sal onthou in Eksodus 32, terwyl Moses op die berg is, sê die volk vir Aaron, bou vir ons 'n goue kalf, bou vir ons 'n god op die aarde. Want ons is nou moeg gewag vir die god van die hemel, ons soek 'n tasbare een op die aarde. Kyk wat gebeur. Op een van die verhoë is daar 'n buffel, 'n bees kop, sonder enige plek en doel daar. Vir die loop van die verhaal. Vir die loop van die seremonie verskyn hierdie kop net. En mense word gewoond gemaak aan die kop wat daar hang. Ek het gesê, terwyl Moses wag vir die tafel van die wet, in Eksodus 32 kom die volk en hulle sê, maak vir ons 'n god op die aarde. Want hulle het gekyk na die volke in die omgewing rondom hulle terwyl hulle op die Sinaï berg wag, sien hulle dat hierdie ander gode tasbare gode en dat hierdie volke rondom hulle 'n beeld aanbid. En gaan dit nie maklik wees, Aaron, as ons nie 'n tasbare God het. Jy dink dit gaan so maklik wees. Onthoor nou die nasie. Dit gaan so maklik wees. Dit gaan soveel geloof vir mense gee om nie te dink aan 'n onsigbare God nie, maar vir ons een te gee op die aarde. Hoor jy wat sê Paulus vir die Kolossense? Moenie dit wat op die aarde is bedink nie, maar bedink die dinge in die hemel, daar waar Christus is. Die volk sê vir Aaron, gee vir ons iemand wat by ons pas. Ons kan nie meer wag vir hom om te openbaar. Ons vrees. Van onthou ons het in Eksodus 20, het ons die donderslaap die berg gesien. Ons het gesien hoe groot en hoe heilig hierdie God is. En hierdie God het ons bang gemaak. Gee vir ons iemand met wie ons kan assosieer. Hulle kyk rond, hulle sien hoe hierdie ander heidene hulle gode aanbid. Nou die gode wat daar aanbid was die Baals en die Astarte. Twee gode wat die heidense volk aanbid het, wat 'n kombinasie was, kyk nou, van 'n manlike en 'n vroulike god. En wat wys hulle op die openingsseremonie? 'N Man wat as 'n vrou lyk en 'n vrou wat soos 'n man lyk. En hulle bring hierdie twee mekaar en sê, dit is aanvaarbaar. Want ons God is nie meer in die hemel nie. Ons wil die gode aanbid van die wêreld. Die Baal en die Astarte, die Baal was die manlike en die Astarte of die Astoret, as jy ook in die Bybel lees, die vroulike deel van die godheid. En die gebruik was, dat wanneer 'n vrou die manlike God sou gaan aanbid, moes hy manskleere aantrek om hom te beïndruk. En as die man die vroulike deel wat aanbid, dan moes hy vroue klere aantrek, want die vroulike Astarte of Astoret was die god van die godin van vrugbaarheid. En dis waarom die Bybel vir die volk waarsku in Levitikus en sê mans mag nie vrouenklere dra nie en vrouens mag nie mansklere dra. Dit het niks uit te waai met jeans en broeke en daar was 'n tyd in die kerk dat mense dit misbruik het en gesê het 'n vrou mag nie 'n broek dra nie omdat hy nie gelyk is van 'n broek nie. Hy kan nie sy oë van die vrou se broek afhaal nie. Nou het hy iets in die Bybel gesoek om te sê 'n vrou mag nie 'n broek dra nie.
Dis nie wat die tekst gesê het nie. Die tekst het gesê, moenie aantrek en aanbid soos hulle aanbid nie. Wees julle anders. En wat sê die Europese magte, die groot moondheid van die wereld sê, dis reg as jy so leef. Dis ons Jesus. Dan was daar een ander ding. En daar was maar net so flissies oor gepraat en dis nie die grootste krisis nie. Was jy achtergekom dat met die openingsceremonie toe die vlag, die Olympiese vlag gehuis is, was die vlag onderste bo gehuis. Dis hoe Olympiese vlag lyk. Die drie kringe bo en twee kringe onder. Ek gaan nou vir jou foto wys en jy moet maar gaan kyk bietjie as dit te klein is. Wat gebeur by die openingsceremonie? Dis die foto op die regterkant is die normale vlag. Kijk wat gebeur, hulle huis die vlag en hulle draai die vlag om. Die blauw wat bo is, is nou onder. En die geel wat onder is, is nou bo. So hulle draai die vlag om en hulle sê, dis 'n foutjie. Dit was net 'n foutjie. Enige een van ons maak foute. Oepsie. Sorry. Maar hy sê daar bo, kom ons los om vir die ceremonie tot het voorbij is, ons sal later die vlag stryk, en dan sal ons om reg opslaan. Maar wat sê dit? As jy die film gekyk het, The Castle, verduidelik dit, precies wat die onderste bo vlag beteken. Toe die gevangenisse die gevangenis oorneem, toe was een van hulle eerste take, is om by die vlagpaal uit te kom, die vlag te stryk, en die vlag onderste bo te huis. Want hulle wou vir hulle bendeleiers aan die buitenkant sê, wat? The castle is overrun. Die bastion is oorrompel. Julle wat buitenkant is, kan seker weet dat dinge in die binnenkant verander. Die vlag het gesê, wie's in beheer. Hulle draai die vlag om, en hulle sê vir die mense buiten, kyk na die vlag, en hulle achterkom, wie's nou in beheer. En die omgedraaide vlag, hoe onskuldig ook al sê, die beheer op die aarde het verander. Die nieuwe wereldorde, gerugsteen deur die Illuminati, en die Messelaars, en al hierdie ander geheime organisaties, het by daardie spele vir die wereld gesê, ons vat oor. Ons het reeds die huwelik wat God ingestel het, 'n bespotting. Ons het so pas die Christene se godsdiens in die modder gesleep. Kyk net wie vat oor. Daar was die reaksie van die organiseerders na die teestand. Hulle reken dat die avondmaal nie gemik was op, openingsceremonie, dit was nie gemik op Da Vinci se skildery van die avondmaal. Maar het was eerder een ander skildery van die Grieke, en die skildery se naam is The Feasts of the Gods. En dis wat hier die openingsceremonie weerspieel het, dat die gode van die Grieke nou fees hou. Dis hulle verskoning. Jy gaan nou sien, dat hulle maak openlik verskoning, hulle sê dat hulle die Christene te nagekom het. Nou is my vraag, hoekom maak jy verskoning as ons jou misverstaan? Ons gaan bietjie later meer inligting gee oor die diepte van die verleiding met hierdie geheime organisaties. Indien die laaste ete van Jesus die openingsceremonie tipeer, is dit godslasterlik. Indien dit soos hulle beweer 'n ander feestmaal probeer vergelyk en probeer in insien, waar daar aan afgode geoffer het, bly dit steeds 'n gruwel. Hoor 'n bietjie wat sê die Bybel.
Paulus skryf, as hy met die gemeente in Korintiërs praat oor die eet van afgodsoffervleis en die offer van afgodsoffervleis. Hy sê in Korintiërs 10 vers 20, hy sê, is die heidene, hy begin vers 9, hy sê, is die heidene en die afgodene groter as Christus? Hy sê, nee, dis nie wat ek sê nie, maar, dat die heidene wat het offer, dit nie aan God offer nie, maar aan duivels. Een dominee sê vir my in die week, jy moet onthou, dat toe Paulus in Athene kom, of in Efese kom althans, toe is daar een altaar vir die onbekende God. Want hulle was bang in Athene, en in Efese, hulle was te bang geweest, dat hulle een van die gode, van die duisende gode, sou mis, en hy sy wraak oor hulle gaan uithoef. Toe bou hulle aantal altaar en sê, dis die onbekende God. Vir enige God, maak jy saak wie is. Nou sê hy vir my, ons moet ook die onbekende God nou aan hulle bekend maak. Ek sê, ja, dominee, ons moet. Maar dis nie die boodskap nie. Dis nie die doel van hierdie geveg nie. Want hulle offer dit aan duivels. So as dit die feast of the gods was, wat hulle nageboots het, dan offer hulle aan duivels. Kom ons los die avondmaal dan een kant. Aan duivels en nie aan God nie. En ek wil nie hê dat julle met duivels moet gemeenskap hou, en die Paulus sê vir die gemeente, dis my bekommernis, dat julle uit onkunde, hier die offergeleenthede, gaan nakom, en gaan volg, en bywoon, en julle verstaan nie, wat besig is om te gebeur. My vrienden, ek wil hier moet vanmorgen verstaan, as ons nou sê, so wat, of dit nou die avondmaal is, ek sien Jesus anders, dit is goed, jy kan so dink, maar onthou net waarmee is hulle bezig en hoe trek hulle my en jou in die ding in? Julle kan nie die beker van die Here drink en die beker van duivels nie. Julle kan nie deel in die tafel van die Here en ook aan die tafel van duivels nie. Kom ons gaan aan, ek wil klaar maak. Die diepte van die verleiding. Hulle verweer die misverstand van die opening. Want hulle sê, hulle het iets anders uitgebeeld as waaroor die mense nou kapsie maak. Hulle reken dat miljoene mense op die aarde oningelig is. En dat net die Olympiese komitee die lig het. Want die gees van die spele is Grieks-Romeins. En het is so. Maar nou gebruik hulle dit en sê, hulle is reg. Die 10 of die 20 of die 100 van die organisaties van, en die rest van die wereld wat kapsie maak is nou verkeerd. Onthou julle wat het Jesaja gesê? Wie om wat goed sleg noem en sleg goed? Wie om wat van duisternis lig maak en van lig duisternis? Ek het hierdie volgende deel het ek vertaal in Afrikaans van die webwerf af. Dit sê net 'n bietjie kennis. Oor die openingsseremonie van die Olympiese Spelen in Parys, sal die mense wat nou kapsie maak, bietjie beter kan verstaan. Die onthoofde vrou het Marie Antoinette verteenwoordig, wat eens die koningin van Frankryk was, en weens hoogverraad, sameswering en verduistering tereggestel is. Dit mag wees. Maar dit het ook een demoniese dimensie van iemand wat dood is, wat kan praat. Hulle sê verder, die toneel was nie die laaste avondmaal nie. Dit het een antieke Griekse baganaal feest uitgebeeld, wat een terugblik is op die oorsprong van die Olympiese Spelen in die antieke Griekland. Ek gaan nou vir jou sê, hoekom ek dit aanvaar nie. Vir diegene wat nie vertrouwd is, is een baganalia, is een wilde, buitensporige partijkie van Bacchus, die god van wijn. En ook Dionysus, die god van vrugbaarheid en plesier wat hulle vereer. Dis wat hulle sê. Die vergeet op die valperd was nie die dood nie, maar was Sekwenana die godin van die Seinrivier. Want dis die rivier waarop die optog plaasgevind het, wat die simboliese gees symboliseer. Hulle sê, is niks van hierdie diepsteid
van dat die wereld deur 'n geheime organisasie oorgevat word nie. As jy net die geskiedenisboek optel, sê jy agterkom dat hulle in die lig wandel. Die artikel Sondag, en nou is my vraag, as dit dan die Feast of the Gods was, hoekom hierdie verskoning? The Paris Olympic, Olympics admitted opening ceremony drag show was based on the Last Supper, then tried to walk it back. A Paris 2024 Olympic spokesman admitted the controversial drag show version of the Last Supper, seen in Friday's opening ceremony, was indeed inspired by the iconic Da Vinci mural. Despite attempting to deny the backlash. Nou is my reaksie. As hulle Woensdag die 31ste van die 7de maand hierdie verskoning aanbied, nadat hulle die 20ste, die Sondag, daar, die vorige Sondag, sê dat hulle vra net verskoning, en hulle hierdie artikel skryf op Woensdag die 31ste Julie, is interessant dat die organiseerders eerst verduidelik het dat het een ander skildery in gedagte gehad het, die Feast of the Gods, wat die idee was achter die toneel, tydens die openingsgeleentheid, maar nou verskoning aanbied. Hoekom as ek jou misverstaan, gaan jy nou een ambtelike verskoning maak, en dan sê jy, skiet jouself in die voet en jy sê, dit was te laat, sapper, en dan wil jy terugtrak, as jy afkom weer die mond gewaar. By vorige spelers, en ek wil nou vir jou vinnige klompie wys, het gegaan oor die kultuur van die land, onder die Olympiese gees. Maar hier was dit precies die teenoorgestelde, 'n liberale manier om hulle siening op allemaal af te druk en subtiel plek te gee aan die bose. Hulle verweer dat die opening diversiteit en inklusiviteit uitgebeeld het. En dat die massas dit misverstaan. Die massas het nie misverstaan. Die massas sê, ons kan nie diversiteit en inklusiviteit aanvaar as die Bybel sê, dis verkeerd nie. Interessant, dat die vrymeselaars en die Illuminati in die nuwe wêreldorde gebruik maak van dubbelbeelde, gaan nou vinnig vir jou klompie noem, om die verborge story of die simbool voort te hou. So hulle het 'n bepaalde idee, hulle kry 'n simbool, en die simbool is tweeledig. Is om die oningeligtes iets te laat verstaan, maar vir die ingeligtes sê hulle wat hulle eintlik bedoel. So die beelde van hierdie ouens is tweeledig. Vir die ouens wat nie weet nie, is dit die prentjie. Hulle gebruik 1 Korintiërs 13, sy geloof, hoop en liefde en sê dat dit is hulle dryfveer. Maar eindelijk is geloof, hoop en liefde die slagspreuk van die Franse revolutie van gelykheid, vryheid en broederskap. Maar hulle sê, vir die oningeligtes, dis geloof, hoop, liefde. Ons is aanvaar, die kerk is tevrede, hulle praat gehoof, geloof, hoop en liefde. Maar die boodskap vir die ingeligtes is, dis vryheid, jy kan maak wat jy wil. Jy is gelyk, jy hoef nie te luister vir ander nie, en ons maak jou jou broer, my ons broer, maak jy saak wat jy doen nie. Solank jy inpas. Voorbeelde. Kerktorings. Het julle geweet, dat die kerktoring, my vraag was altyd, en ek het nog nooit hierdie antwoord gekry nie, en ek het my gevolgtrekking gemaak, want een van die vrymeselaars inlywingsseremonies is dat hulle 'n hoender slag in sy bloed drink. Nou vraag ek, wat soek 'n hoender op 'n kerktoring? Want die kerktoring sê vir die dorp wie beheer. En al weet ek en jy dit nie, dis wat die ouens buitekant sê. Vir ons is dit 'n kloktoring. Vir ons is dit die mooi van die kerkgebou. Maar vir hulle wat weet, sê hulle, ons wil vir hulle sê, wie vat beheer? Die piramides, die alsiende oog,
Daar's nog talle ander, die 666, talle ander dubbel simbole. Die messelaars se lese is symbolism hidden in plain sight. Ons maak dit so sigbaar, maar ons verlei jou om 'n ander beeld te kry waar ons sê vir die ouens wat weet waarmee ons besig is. Symbolism hidden in plain sight. Ons is reeds in 2022 by die Commonwealth spele gewoond gemaak aan Baal aanbidding. Ek wonder of julle dit gesien het. Want hulle gebruik want sy is die story van Europa, dis waar Europa sy naam gekry het, die Griekse godin wat deur die bil verkrag is en weggevoer is. En hulle gebruik hierdie sprentjie van Europa, die Griekse mythologie, maar hulle sit by die finansiële bank in Brussels in Switserland, is voor die finansiële bank, die wereldbank, is hierdie prentjie van die vrou op die bil, van die vrymesselaars en die wereldorde tekenis. In 2022 by die Commonwealth spele, sien ons 'n bil wat in die arena instap, deur 'n klomp mense gesleep en dan aanbid. Ons sien weer dat die vla van die wêreld, van die Commonwealth, om hierdie bil gedrapeer word en dat die wêreld hulle onderdanigheid aan hierdie bil openbaar. En as jy hulle nie sien nie, maar jy kan kom kyk, 'n vrou wat bo op die bil sit. En ons lees hiervan in Openbaring hoofstuk 17, die vrou wat die valse godsdienstsisteem van die antichrist gaan dryf. Die hoer van Babylon. En die wêreld is tevrede. Dis 'n pragtige prentjie. In 2012 se Londen Olimpiese spele word ons voorberei vir 'n komende virus wat in 2020 sy verskyning gaan maak in die vorm van die koronavirus met sy inperking, sy inentings en sy masker dra. 2012 Londen Olimpiese spele. 'n doodsengel met 'n spuitnaald in 'n hand wat rondgaan op hierdie beddens wat rondgedrapeer word met siek mense en hospitale wat oorvol is. En ons mis dit. Dat die wêreld het al in 2012 in Londen vir die wêreld gesê, kom 'n virus. Nou sê hulle is een of ander vark of een of ander vleermuis in China. Daar was prentjies van hierdie corona teken wat in die lug gehang het. En daar was beddens en beddens vol siek mense wat deur verpleegsters met maskers behandel word. Alreeds in 2012. Interessant dat na die openingsseremonie, nou gaan ons sit hier al die prentjies mooi sien nie, word Parys pik donker. Net na die openingsspele gaan die krag af in Parys. Die enigste lig wat brand is 'n Christen kathedraal. Die stad word in donkerheid gehul. En as die vraag, is dit deel van die boodskap dat hulle die ligte afsit? En dat die kerk die fokus word? Is dit die boodskap? Of is dit 'n goddelike ingryping wat sy gesig wegdraai vir die sondes van Parys? Ek weet nie. Die stadsregeerde sê dit was 'n kragonderbreking. Ons sal nie weet nie. Die Bybel sê, God laat hom nie bespot nie. Die vraag is nou, en ek sluit af, waarom protes aanteken? Hoekom sê ons nee vir dit wat in Parys gebeur het? Vir jou terugvat na 'n voorbeeld, as dit nie was vir Martin Luther in 1577, toe hy teen die gruwelikheid van die Rooms-Katolieke Kerk in Wittenberg in Duitsland 95 stellings van die reformatie teen die kerk deure vasgeslaan het nie.
sou daar nie hervorming gewees het. Daar sou nie die vestiging van die christelike protestantse leer in die wêreld ontstaan het. Want met die reformatie en met die hervorming wou hulle terugkeer van dit wat Rome af die kerk van af weggevat het. Met aflaatstelsels dat die paus en die priesters jou sonde kan vergewe. En liter het hulle teruggevat en sê, dis Jesus wat jou sonde vergeef. En dis waarom ek en jy protest moet aanteken. Die vraag, waarom? Dit het geen sin om net te protesteer of in opstand te kom. Maar ons moet hierdie gebruik as 'n getuienis geleentheid en ons oë oop en sê ons sien en ons weet waarmee jy besig is. 1 Petrus 3 vers 15 sê, heilig die Here in jou hart en wees altyd bereid om verantwoordelik te doen aan elkeen wat van jou rekenskap eis omtrent die hoop wat in jou is. Hoor nou, met sagmoedigheid en vrees, met behoud van 'n goeie gewete, sodat in die saak waarin hulle van julle kwaad spreek soos kwaaddoeners, hulle beskaam mag word wat julle goeie lewenswandel in Christus belaster. Ons haat nie die mense nie. Ons haat die sonde wat op ons afgedwing word. En nou wil ek iets heeltemal kontroversieel sê en u gaan dalk miskien in vanmôre nie mee saamstem. Moet versigtig wees waarteen ek en jy protesteer. Ons protesteer nou teen hierdie ding van die avondmaal, wat nie verkeerd is nie. Maar kom ons trek die lyn net so 'n bietjie verder en kom ons wees eerlik. Openbaring hoofstuk 17 en 18 gaan oor die valse godsdienst wat in die anti-christ regering beskikbaar sal wees en daar word vir die mense in die verdrukking gesê, kom onder hulle uit, kom los van hierdie valse manier waar 'n godsdienst in jou keelgat afgedruk word. Met ons nie al dieselfde pad geloop. Ons protesteer en ons maak 'n bespotting of teen die bespotting van die avondmaal, maar ons deel ook in heidense feeste. Ons vier die paasfeest, wat die feest van Ishtar is, 'n heidense godin van vrugbaarheid, en wat het paas eiers met Jesus se kruisiging uit te waai. Ons vier Kersfees, wat die aanbidding van die songod is, want Jesus is nie op 25 Desember gebore nie, maar dis die feest van Saturnalia. Ons vier Halloween, ons vier Guy Fawkes, ons vier Nuwe Jaar, ons vier Valentynsdag, alles heidense oorspronge. Dit het niks met die godsdienst uit te doen. Jy sien, ons moet versigtig wees. As ons dan wil protesteer, moet ons eerlik wees in ons totale leefwyse. En ek sê nie, jy is 'n bose duiwel as jy Kersfees hou. Ek sê net, moenie goed klakkeloos net navolg, omdat dit al die jare gedoen is, ons weet nie waar kom dit vandaan nie. Jesus is nie 25 Desember gebore nie. Maar ons vier hierdie ontwaking van die son in die noordelike halfrond, die fees van sonaanbidding, waar die son nou terugkeer van die suide af na die noorde toe en hulle son gebore word. En die heidene aanbid die songod met hierdie fees. So wees versigtig. Ten slotte, die verskil tussen die weste en die ooste. Ons kan baie maklik die ooste uitmaak as goddeloos en barbaars, boeddhiste, hindoes. Hulle het Jesus nie. Maar kyk net die verskil by die spelers. In 2008 se Chinese Olimpiese spele word die kultuur van die Chinese op 'n baie dramatiese manier bekend gemaak. China wys vir die wêreld wie China. Toe die weste die kans kry, 2012 en 2024, wat wys ons? Gay goddelose sondige bewegings. In Beijing is dit daarbo die 2008 Beijing Ope, is dit 'n Chinese kultuur bekend maak. Die 2024 Parys Olimpiese Spele
Die kans wat die weste het om iets te sê van die westerse kultuur. Kies die weste om LGBTQ te propageer. En of het nou de Feast of the Gods was, en of het nou die avondmaal was, hierdie mense het van Jesus en sy offer en die heiligheid van God een bespotting gemaakt. En ek en jy moet hier die saak, die wereld invat, en die teendeel van hierdie bespotting wees. Die Here help jou. Amen.